Hierdie week kyk ons saam na die sewe kruiswoorde van Jesus. In Johannes 19 vers 28 lees ons hierdie kort en eenvoudige kruiswoord: Ek is dors. In die Grieks is dit net een woord. Maar juis hierdie eenvoudige woorde onthul iets baie belangrik oor Jesus. Die Seun van God ly werklik. Soms praat mense oor Jesus se lyding so half op 'n afstand, amper asof dit net 'n simboliese gebeurtenis was. Maar die evangelies laat geen twyfel nie. Jesus het die volle werklikheid van menslike pyn ervaar, tot in die dood. Sommige dwaalleraars het selfs beweer dat Jesus nie kon ly nie as gevolg van sy goddelikheid. Maar van die eerste Christene af word aanvaar en bely dat Jesus volledig God en volledig mens was. Hy was uitgeput, hy het gebloei, hy het dors geword. En dit is alles 'n bewys daarvan dat hy daar aan die kruis 100% ook mens was. Lees gerus ook Johannes 1 vers 14, Filippense 2 vers 7, Hebreërs 2 en so voorts. Hier in Johannes 19 vers 28 hoor ons die een wat vroeër gesê het: Wie van die water drink wat ek gee, sal nooit weer dors kry nie. Hy ervaar nou self totale leegheid. Selfs hier sien die apostel Johannes nog iets meer. Hy skryf dat Jesus hierdie woorde sê sodat die skrif vervul kan word. Daarmee verwys hy na Psalm 69 waar daar gesê word dat die lydende regverdige asyn kry om te drink. Selfs in sy diepste lyding bly Jesus deel van God se groter verlossingsverhaal. Die kruis herinner ons dat God nie ver en onbetrokke is by menslike pyn nie. In Jesus het God self die pad van lyding geloop. Dit beteken dat wanneer ons swaar kry, ons nie bid tot 'n God wat nie verstaan nie. Ons bid tot 'n Here wat self pyn geken het. Dit verander ons perspektief nogal oor lyding en pyn. Die kruis wys vir ons, God se liefde bly nie op 'n afstand staan nie. Sy liefde kom nader tot by ons en dit lei saam. Dit verander vir my persoonlik hoe ek na my eie swaarkry kyk. Ons lyding is nie sinloos nie. Ons is nooit alleen daarin nie. Die Here wat aan die kruis gesê het, ek is dors, ken elke traan en elke pyn van sy kinders. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons menslike pyn verstaan, dat U dit self ervaar het. Help my om te onthou dat U naby is, ook in my swaar kry. Amen.